Hoofnuus vanaand, eerste betoë aangehoor in Wêreldhof oor Israel se beleide en praktyke in besette Palestynse gebiede. Boere in die George-omgewing swaar getref deur varkgriep. Goeienaand en baie welkom by die bulletin. Die Palestynse minister van Buitelandse Sake, Riyad al-Maliki, sê die uiteindelike doel van Israel se voorgesette besetting van Palestina is om die land en sy mense heeltemal uit te wis. Maliki het die eerste betoog gelewer in die internasionale geregshof in Den Haag se openbare verhore oor die regsgevolge van Israel se beleide en praktyke in besette Palestynse gebiede, insluitend Oos-Jerusalem. Meer as 50 lande, insluitend Suid-Afrika, is deel van die hofverrigtinge wat tot 26 Februarie duur. I stand before you as 2.3 million Palestinians in Gaza, half of them children, are besieged and bombed, killed and maimed, starved and displaced. As more than 3.5 million Palestinians in the West Bank, including East Jerusalem, are subjected to colonization of their territory. Palestina se topdiplomaat het 'n pikdonker prentjie geskets van die gebeure in die hele Palestina. Hy sê Israel se besetting van die gebied is nie volhoubaar nie. There can be no justification for these injustices and indignities. Allowing them to continue is unacceptable and inexcusable. Acquisition of territory by force, persecution, racial discrimination and apartheid against the people, denial of self-determination are all grave violations of the most fundamental norms of international law. Die openbare verhore word gehou teen die agtergrond van 'n groeiende humanitêre krisis in Gaza, terwyl Israel blykbaar regmaak om sy militêre operasies in Rafah in die suide te verskerp. Tienduisende Palestynse vlugtelinge skuil in Rafah nadat hulle uit die noorde verdryf is. Palestina hoop dat die Wêreldhof Israel se besetting onwettig sal verklaar. Mr. President, the proverbial ball is now in your court. The General Assembly has asked you the critical questions. It is now your responsibility to answer them. Silence is not an option. As the immortal Palestinian poet Mahmoud Darwish wrote, "In silence, we become accomplices." But, he assured us, when we speak, every word has the power to change the world. Suid-Afrika sal môre sy betoë lewer. Dit kan die hof egter maande neem om die nie bindende regsmening uit te reik. Die ANC het sy belofte gestand gedoen deur volgens 'n hofbeslissing sy kaderontplooiingsrekords teen 5 uur te oorhandig. Die regerende party het vroeër vandag in 'n verklaring wat hy noem die doelbewuste verkeerde inligting deur die Demokratiese Alliansie aangespreek. Die party sê die DA is bewus van die feit dat hy so ver terug as 2021 by die Zondo-kommissie aangedui het dat geen vergaderings van die Nasionale Ontplooiingskomitee van Desember 2012 tot Desember 2017 gevind kon word nie, maar hy sal alles in sy vermoë doen om daardie rekords te vind. Die regerende party sê hy het die rekords gevind wat hy kon en sal dit wat gevind is oorhandig, as ook 'n verduideliking gee vir die rekords wat nie gevind is nie. Die ANC het verder 'n beroep op die DA gedoen om die regte te respekteer van individue wat nie ingestem het dat hul name in die openbaar bekend gemaak word nie en om die rekords wat aan hom oorhandig is te gebruik vir die doel soos uiteengesit in sy paai-wet aansoek. Die DA is gekant teen moontlike belastingsverhogings wanneer die minister van Finansies Eno Godongwana oor môre sy begrotingsrede ter tafel lê. Die amptelike oppositie sê enige voorgestelde BTW-verhogings wat na verwagting tussen 1% liewer tot 2 sal wees, moet uitgestel word, aangesien dit groei sal belemmer en die armes sal benadeel. And it is very clear that if government manages our money effectively, you do not have to increase taxes and you do not actually have to compensate for fiscal drag either. So we believe that South Africans have taken enough pain and enough punishment by a government that is simply unable to manage and spend its money wisely. And that is why we have been very emphatic around our tax increases.
Die Change Starts Now party het tydens die bekendstelling van sy manifest onderneem om 1,5 miljard rand se visie in werking te stel om die ekonomie te herbou en miljoene werksgeleenthede te skep. Die leier van die party, Roger Jardine, het die party se sogenaamde manifest van hoop in Kliptown, Soweto, bekendgestel. Ondersteuners en partylede het by die Walter Sisulu-plein byeengekom en die strate van Soweto ingevaar, wat herinner het aan die bekendstelling van die Vryheidsmanifest bykans 70 jaar gelede. Through these initiatives, we know that we can create up to 5 million new jobs and we can reduce unemployment by 37%. Jardine het verder 'n eenmalige tydelike heropbouingsbelasting voorgestel, wat vir 3 jaar sal geld en gebruik sal word vir onmiddellike ingryping in die finansiering van maatskaplike beskerming. Die geld sal ook gebruik word om 'n groeifonds van 500 miljard rand te genereer. We will raise this 500 billion rand through a range of one-off tax measures. This will include a wealth tax of 1.5% each year for 3 years for everyone who has assets of more than 40 million rand, a 1.5% wealth tax. We will ask businesses to increase a tax of 4.2% for 3 years. We'll ask individuals who earn more than 1.8 million rand a year a 4.5% increase for 3 years and a 1% charge on retirement funds for 3 years. This would be temporary. It's a reconstruction and development tax. It is a one-off. Hy het 'n beroep op gegoede Suid-Afrikaners gedoen om 'n bydrae te lewer om die land te herstel. Hy het ook bevestig dat die party by die verkiesingskommissie geregistreer is. Bedrog bly onder die top 5 nasionale prioriteitsmisdrywe wat bygedra het tot 'n groot aantal inhegtenisnemings in die land. Die hoof van die Valke, Godfrey Lebea, sê die 4 ander misdade wat die meeste gepleeg is, was die onwettige besit van edelmetale en diamante, verdowingsmiddels en korrupsie. Lebea het die media toegespreek oor die Valke se suksesse in die 3de kwartaal van die 2023-2024 boekjaar. Godfrey Lebea het 30 gevalle uitgelig wat die 1045 suksesse verteenwoordig wat hulle aangeteken het. Hy sê bo en behalwe inhegtenisnemings en skuldbevindings het die direktoraat in samewerking met die batebeslagleggingseenheid van die nasionale vervolgingsgesag 92 bevele met 'n geldwaarde van meer as 39 miljoen rand beveilig. The top 5 national priority offences that contributed a high number of arrests are 156 for fraud, 64 precious metals and diamond, and 67 for narcotics. 51 are for non-ferrous metals, whereas 51 are for corruption. Die minister van polisie Bekkie Cele het die noodsaaklikheid beklemtoon om die polisie en gemeenskappe te beskerm. Cele het gepraat tydens die oorhandiging van voertuie wat gebruik sal word om misdaad te bekamp. Criminals have declared war against the police. They don't care whether a uniform or what or a horse or what, they've declared war. So it's important that we understand that situation and we put an extra effort to protect one another, to protect yourself, but more than anything to protect the communities. Owerhede sê hulle hou 'n wakende oog oor mensehandel en die smokkel van migrante. Die ontslape Russiese oppositieleier Alexei Navalny se weduwee Julia het in 'n video-opname gesê die Russiese president Vladimir Putin het haar man vermoor. Navalny sê sy sal haar man se werk voortsit. Sy vra landsburgers om met hernuide veglus Putin teen te staan. Sy sê sy wil in 'n vry Rusland lewe en aan 'n vry Rusland bou. Sy het ondersteuners gevra om saam met haar teen die Kremlin op te staan en owerhede daarvan beskuldig dat hulle haar man se liggaam versteek totdat die senuweegif in sy liggaam nie opgespoor kan word nie. In die noorde van die Punjab-Haryana grens het Indiese boere hulle weeklange betogings vereers gestaak om regs- en landbouadvies in te win oor die 5 jaar minimum ondersteuningsprysplan wat die regering voorstel.
Die polisie het duisende boere 200 km buite New Delhi voorgekeer, maar hulle wou eis dat die regering 'n minimumprys vir al hul produkte vasstel om sodoende hul voortbestaan te verseker. Indien het gewaarborgde ondersteuningspryse vir peulgewasse, mielies en katoen aangebied in 'n poging om die dooie punt te breek. Die boereunie sal binne 'n dag of 2 oor die voorstel besluit. In Frankryk was die Eiffeltoring vir besoekers gesluit omdat sy werkers staak. Vakbondlede sê die Parys stadsaal, wat 99% van die Eiffeltoring operateur Sete se kapitaal besit, onderskat die koste van werk aan die toring wat voor die Olimpiese spele in die Franse hoofstad beplan word. Die werkers sê die Parys stadsaal moet sy finansiële bestuur hersien. Met byna 6 miljoen besoekers elke jaar is die Eiffeltoring een van die monumente wat wêreldwyd die meeste besoek word. Ons gaan voort met die bulletin. Varkboere in die Weskaap is bekommerd oor die jongste uitbreking van Afrika varkpes wat buite George bevestig is. 'n Boer wat op klein skaal boer het reeds 47 van sy varke aan die siekte verloor. Dis die 4de uitbreking van Afrika varkpes in die tuinroetegebied sedert 2022. 'n Massiewe verlies vir hierdie kleinskaalse varkboer. Al die varke in sy kamp het gevrek, wat hom sonder 'n inkomste laat. Kijk, ek is werkloos. Ek werk, ek leef uit die vark uit. So, ek het nou totaal nie inkomste nie. Wat gaan jy nou doen? Jy het gepraat van na die ander boere toe gaan. Ek gaan 'n bietjie inbel te hoor vir wat sê hulle? Vergoeding of iets soos net vir hulp wat ek net kan bykom weer. Wat my familie weer in die kou is. So maar by daai oomblik niks oor nie. Ek het alles verloor. Die siekte word oorgedra deur regstreekse kontak met besmette varke of kontak deur besmette voedsel, klere en toerusting. Die gebied waarin daar nog 250 oorblywende varke is onder kwarantyne geplaas. 'n Beroep is op gemeenskapslede gedoen om nie varke of enige varkprodukte uit die gebied te verwyder nie, om te voorkom dat die siekte verder versprei. Daar is ongelukkig geen behandeling vir Afrika varkpes nie en nog geen effektiewe enstof ontwikkel nie. Dis is die beste manier vir 'n varkboer om hul varke te beskerm deur goeie biosekuriteit te handhaaf, onder andere om seker te maak dat enige varke wat hulle inbring van bekende gesonde kuddes afkomstig is. Dit is ook wys om hulle vir so 15 dae apart van jou bestaande kudde te hou om seker te maak dat hulle gesond is. Enige item wat in kontak met die varke kom, moet skoon en ontsmet wees. Dit sluit in voertuie wat op die plaas kom, toerusting wat vir die varke gebruik word en baie belangrik, enige mense wat in kontak met die varke kom. Afrika varkpes kom net onder varke voor en raak nie mense of ander diere nie. Die Weskaapse Landboudepartement het die publiek verseker dat varkvleisprodukte wat in supermarkte beskikbaar is, veilig is vir menslike gebruik. Tanya Krause, SABC Nuus, George in die Weskaap. In Bloemfontein is meer as 100 buitelandse burgers in hegtenis geneem wat nie die nodige dokumentasie gehad het nie. Die Departement van Binnelandse Sake, se Immigrasiedienste, die Suid-Afrikaanse Polisiediens, die Mangaung Metro Munisipaliteit en die Provinsiale Departement van Gemeenskapsveiligheid, Paaie en Vervoer het gesamentlik die operasie uitgevoer. Dit is deel van die regering se poging om misdaad hok te slaan en te verseker dat immigrasiereëls nagekom word. Dit was aanvanklik 'n uitdaging om toegang tot die gebou te verkry. Baie van die inwoners was onkant betrap. There is worrying concerns around illegal immigration in this area. Well, the first obvious concerning issue is that we initially locked out, which to us was a signal of a bigger problem that we are dealing with here. We've already had some people who have been taken by immigration officials on the basis that their papers are not in order. Buitelanders se winkels is ook geïnspekteer, waaronder meer onwettige goedere ontdek is. We were able to get those without documents, even those who are actually not even, what to call them, they can't even speak our language. It was very difficult for us to even engage them and get the documents, but finally we managed to get somebody who can interpret for us, and then we were able to make some arrests. Die metro beplan om op 'n deurlopende basis dokumente te verifieer, onwettige goedere te konfiskeer en wet en orde in die gebied te handhaaf.
We are cleaning the metro. We need to get the metro safe. We need to get the metro clean. We've got so many killings in the metro. We don't know where these people are coming from. Women and children are being killed every day. So together with the Metro Police and our law enforcement unit, we are going to make sure that we clean our streets. Die operasie het ook ten doel om mensenhandel en onwettige dwelmhandel die hoof te bied. En nou 'n kort oorsig van hoe die markte vandag vertoon het. Banyana se afrigter, Desiree Ellis, hou vol dat kwalifikasie vir vanjaar se Parys Olimpiese Spele die enigste ontbrekende legkaartstuk vir haar span is. Die Afrikaanse senior vroue span is besig om voor te berei vir die derde ronde van die uitdinne teen Tanzanië. Die eerste wedstryd sal Vrydagmiddag in die Tanzaniese hoofstad Dar es Salaam gespeel word. Die tweede been sal 4 dae later by die Mbombela stadion gespeel word. Die span vertrek vroegmôreoggend na Tanzanië. Die laaste keer dat Banyana vir die Olimpiese Spele gekwalifiseer het, was vir die 2016 Rio Spele nadat hulle hul debuut 4 jaar tevore in Londen gemaak het. Ellis sê die teleurstelling om nie vir die 2020 Olimpiese Spele in Tokio te kwalifiseer nie, maak steeds seer. Die span het in 'n strafdoelstryd teen Botswana verloor. Very important to have that core group, very important to have that senior group as it may be, because they always lift everything in the team, and I think not having gone in 2020, I think that's the biggest objective, not just for us as a team, but especially for those ones that missed out in 2020, that had been in 2016. So it's really important that, they also bring their experience is going to be invaluable. Die spankaptein, Refilu Jane, sal weens 'n besering nie na Dar es Salaam reis nie. Die span sal gelei word deur die sterspeler Thembi Katlana en sy sal deur 4 ander oorsee gebaseerde spelers in die groep vergesel word. Ons groet met beeldmateriaal van die chaos wat uitgebreek het in die Gautengse wetgewer waar lede van die EFF die provinsiale rede van die premier Panjasa Lesofie onderbreek het. Maar tot môre aan dan. Totsiens. Yeah, sit down. Duly elected by the residents of Gauteng. Sit down, sit down. The premier should have sat down before I raised the point of order. You did not apply that order. Do not be selective. Honorable Makwala, I'm presiding and I want to rule on the matter. Can you sit down? But when I raised the point of order, you did not tell the premier to sit down. I want to respond. When I raised the point of order, you did not allow the premier to sit down. The rules of the house must also... Goeienaand, hartlik welkom by die weer. Vir vannag baie mooi weer in die Noord-Kaap, die Wes-Kaap en dan die Oos-Kaap. Dan sien ons 'n 60% kans vir reën in dele van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Andersins bewolk met 'n 30% kans vir reën in die res van die land. Vir môre miskolle, dit strek vanaf die noordelike dele tot en met die Weskus. Ons sien 'n 30% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land, andersins bewolk en mooi weer in die res van die land. Dan vir vannag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in Mpumalanga. Vir môre is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir toestande bevorderlik vir die ontstaan van weggolfveldbrande wat verwag word in die Noord-Kaap, Vrystaat en dan ook in dele van die Wes-Kaap. Ons kyk nou na ons temperature. Ons begin in Gauteng. Pretoria 17:32 en dan Springs en Johannesburg albei 'n maksimum van 31. Limpopo wat ons volgende provinsie is,
Enkele buie en donderbuie, Lephalale 22:33 en dan Burgersfort 19:30. Mpumalanga, verspreide buie en donderbuie, Middelburg 16:28, Mkondo 16:30 en dan Mbombela bereik 'n maksimum van 29. KwaZulu-Natal, Ulundi 18:30, Pietermaritzburg 'n maksimum van 28 en dan Richards Bay ook 19:30. In die Oos-Kaap baie mooi weer en warm. Graaff-Reinet 16:41 en dan Mthatha bereik dan 'n maksimum van 32. In die Wes-Kaap sonnig in Lensburg met 'n maksimum van 40, Beaufort Wes 'n maksimum van 41 en dan Kaapstad 19:27. In die Noord-Kaap Kroeman 19:37, warm in Kalvinia met 'n maksimum van 35 en dan De Aar 16:38. In die Vrystaat Botawil 16:37 en dan Bethlehem en Ficksburg albei 'n maksimum van 32. Ten slotte Noordwes koel, sonnig in die provinsie, Ottosdal 19:36 en dan Bloemhof het dan ook 'n maksimum van 37 dae. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.